saying? What's up? Reg vir dit. Wat maak ons vandag? Pretoria, ja. Yeah. Lekker. Tswhane. Jy regtig trappe geklim. Ja, jy gaan nou sien. Baie vloere. En ons gaan een toe. Smart trappe wat jy klim. Dit nie wat van jy klim. Vind jy regtig hierdie is die eerste vloer? Ek denk hulle lieg oor die eerste vloer. Ek gaan net hierso staan. En wat te goed was die trappe in die lift gewees? Wie uitgekom is hier daar? Hy sal nou net vloer. Loer verder oor. Ek kan nie. Net een beekie. Net of sê weer recht vir die trappe. Ek gaan nou die trappe klim. Recht vir die trappe. Van ons dek gaan daar deur af. Ok. Oeh. Oeh. Dat is scary. As jy... Die hele dag. So as jy Voortrekker Monument toe kom... Fuck so. Jy gaan trappe klim. Moet jy klein is dit, is dit nie paak akoestiks is nie. Reg vir nog trappe, Litte. Ok, let's go. Yo, Len. Hey. Wat wil je dan zien? Dit is bottomless beer, daar is zo. Ja. Lekker Capital Croft. Ons gaan kijken wat er binnen aan. Ga. Thank you.
Wat doen ons hier? Waar is ons? Samen. Ons gaan nou een beetje kijken. Kijken? Ons zien lekker niet.